Exodus 14 vers 14. Die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees. In Romeine 10 vers 11. Elkeen wat in hom glo, sal nie beskaam staan nie. Ek maak nou my hart oop, dat u daarin kan woon. Vergewe my sonde, en maak alles skoon. Ek wil graag u kind wees, en rein voor u staan. Opnuut weer gebore, ek neem Jesus nou aan. Vervul nou my geeste, die dors binne my. Ek weet dat u luister, u spreek my nou vry. Vernuwe my denke, as een offer aan u. Heilig dit, Heere, aanneemlik vir u. Als wat ek is hier, kom ek vir u gee. Wees u nou die koning, wat in my rug Psalm 86 vers 4 en 5. Verbly die siel van u kneg, want tot u, o Here, hef ek my siel op, want u, o Here, is goed en vergewingsgesind en groot van goedertierenheid vir almal wat u aanroep. 1 Johannes 1 vers 9 sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en van alle ongeregtigheid te reinig. Nie net sommige nie, daar is nie sommige wat achterbly nie, maar alle ongeregtigheid te reinig. Matteus 6 vers 14 tot 15. Want as jylle die mens hulle oortredinge vergewe, sal jylle hemelse Vader jylle ook vergewe. Maar as jylle die mens hulle oortredinge nie vergewe nie, sal jylle Vader jylle oortredinge ook nie vergewe nie. Johannes 16 vers 33 lees ons, dit het ek aan julle gesê, dat julle in my vrede kan hê, in die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Ja, dit is wel waar, dat iemand sal moet saamleef met die gevolge van verkeerde besluite, maar ons hemelse Vader wil nie hê, dat jy met aanhoudende skuld voortlewe nie, of ook nie met skaamte en berou in jou hart moet lewe nie. Hierdie dinge belemmer geestelike groei en steel jou vreugde.